Goeiemôre. Ek is weer terug so na 3 dae. Tegniese probleempies is uitgeskakel. Jammer daarvoor, maar ons kan aangaan. Ietsie wat ek graag vir julle nou wil sê is, jy weet, ons deel vir die afgelope 2 jaar so baie beginsels en mense hoor dit en baie sê, "Jesus, dankie, dis inspirerend" en al die mooi goedjies. Maar dan is daar baie mense wat vir my sê, "Maar jy weet, ek sukkel, die goed werk nie regtig nie." Nou daar's 'n groot probleem in die mensdom. Ons hoor iets en ons verstaan dit. En as ek dit verstaan, dan dink ek, o nee, maar dan sit vas. Oukie, wat is die volgende? So ons soek heeltyd kitspap, nuwe goedjies wat ons moet hoor die heeltyd. Want ons verstaan mos daai wat jy gesê het. Nou ek wil gou ietsie vandag vir jou sê. Iets word net vasgelê deur oor en oor se herhaling. En voordat iets nie jou spontane reaksie is nie, is dit nog nie vas nie. So in die hitte van die stryd, kyk wat is jou spontane reaksie. Dis die beginsel wat vas is.